RPD Solar. We help you save money on power. Ek gesels met die hoofuitvoerende beampte van RPD Solar by my in die atelier, François Botha. Baie welkom, François. Baie dankie, altyd lekker om hier te wees. François, begin sommer by die begin vir iemand wat nou nie weet wie RPD Solar is nie, net dalk vinnig. RPD Solar se missie. Se missie nou RPD Solar is 'n spesialis in energiebesparing. As ook in die omskakeling van solar na alternatiewe krag net so oor die 12 jaar, 8 takreg oor Suid-Afrika, markleiers nou in Suid-Afrika vir 5, 6 jaar. Dit is altyd vir my so lekker om oor kragbesparing te praat natuurlik, want groot probleem hier in Suid-Afrika. As ons het vat, wat het gebeur oor die laaste 3-4 jaar met ons kragrekeninge? Dit het meer as verdubbel, terwyl die produksie en die beskikbaarheid weer van daai krag drasties afgeneem het. So ons sit met hierdie verskriklike hoë kragrekeninge, maar ons het nie altyd krag beskikbaar nie. Nou dis waar RPD Solar inkom om ons kliënte bewus te hou van die nuutste solar tegnologie en die nuutste solar innovasie in Suid-Afrika. RPD Solar se produk is uniek. En hoekom is dit so uniek as jy dit vergelyk met ander produkte? Daar's baie alternatiewe kragprodukte in Suid-Afrika, baie solar of alternatiewe besighede in Suid-Afrika. Ja. Nou wat RPD Solar so uniek maak op die einde van die dag is ons lei spesialiste op in die solarveld, in die alternatiewe veld op die einde van die dag. So as ek 'n kliënt het wat belangstel in solar, of dit nou vir sy besigheid is, of dit vir die huishouding is, of dit industrieel is, of dit plaaslik is, die spesialist word uitgestuur na die perseel toe om volledige ontleding te doen van die perseel se behoeftes en dan daar volgens op die einde van die dag 'n pakkette kan uitwerk wat by die behoeftes kan pas of die kliënt dan te kan help kragbesparing of onafhanklik te kan raak vanaf sy verspreider, vanaf sy energieverspreiders in Suid-Afrika. Jy noem nou so vinnig van pakkette en ek is seker daar's kykers wat sê dit klink interessant. So kom ons kyk vinnig na van die pakkette wat RPD Solar vir kykers bied. Vir alles se mense op 'n punt kom waar jy sê ek wil totale onafhanklikheid bereik. Daar's 'n baie groot hoeveelheid produkte op die einde van die dag in Suid-Afrika. Die produkte wat eintlik nou die grootste in aanvraag is of die een wat ek wil opmik op die einde van die dag is jou fisiese solar pakkette. En daar het jy twee pakkette, het jou grid of pakket en jou grid tie pakket. Grid of pakket maak jy onafhanklik van jou verspreider soos Eskom of die munisipaliteit. En jou grid tie pakket is redelik nuut, maar baie goeie produk in Suid-Afrika waar jy direk van jou panele af kan hardloop. Nou daai pakkette het ons nou as promosie van RPD Solar se kant af vir ons luisteraars en kykers gebied vir 'n 30% afslag. So dis 'n baie goeie promosie wat ons dan nou bied. Nou vir die kliënt daar buite wat belangstel in so 'n promosie, wat belangstel in kragbesparing. As ek nou voorbeeld wat Silver Lakes wat ons nou mee sit, kragstasies wat afgebrand het, sit sonder krag. So kliënte wat dit as 'n behoefte sien of wat belangstel vir kragbesparing, SMS vir my die woord solar na 43366. Ek herhaal hom net, SMS vir my asseblief die woord solar na 43366. Ek is baie geïnteresseerd, dalk net so vinnig in 'n neutedop, hoe werk hierdie RPD Solar produk? Ok, so solar tegnologie klink altyd vir jou soos 'n mondvol, maar is heel wat eenvoudig. Jy het jou twee tipe produkte wat meer op gefokus word. Die een is jou off-grid produk. Ja. Nou dis jou panele, dis jou batterye en is jou inverter. Jou panele trek dan al krag van die son af, van UV as ook sonstrale en laai jou batterybanke. So ek hardloop in die dag van my panele af en in die aand hardloop ek van my batterye af. So ek het dan nie meer ander krag nodig nie. As ek in die dag van my panele van die aand van die batterye af is ek onafhanklik. En dan die tweede produk wat ek nou vaag oor gesels is, dis jou grid tie stelsel. Nou, so ek stelsel laat jy toe om glad nie nodig te hê vir batterye nie. So jy het net jou panele nodig. Jy kan terugstoot in die grid en jy kan basies krag belê of bære in jou munisipaliteit of Eskom en hom later net weer gebruik. That's right. François, baie dankie vir jou tyd en dit is 'n baie unieke produk. So dankie dat jy dit met ons kom deel. Baie dankie, altyd lekker om hier te wees. So daar het jy dit. As jy meer inligting graag wil bekom oor hierdie produk, oor RPD Solar, heel eenvoudig, jy SMS die woord solar of solar en dit dan na 43366 SMS kort. Kos R1.50. RPD Solar. We help you save money on power.